Goeiemôre die familie, ek wil welkom sê aan elkeen van julle wat saam met ons hier so is vanoggend. Wil ook welkom sê aan dies van julle wat online inskakel en ook dan 'n spesiale welkom aan al die besoekers wat ons vir die heel eerste keer besoek. Ek hoop regtig dat julle die diens saam met ons sal geniet. Ons waardeer elke liewe een van julle en met dit in gedagte wil ek ook dit dankie sê aan dies van julle wat so getrou aanhou bydra en gee, weet dat ons nie kan doen wat ons doen sonder julle nie, en ons waardeer dit opreg. Luister gerus na die volgende afkondigings. Op die 3 Oktober gaan ons ons First Sunday aanbiddingsaand hê vir die aanddiens om 6:00. Dan is ons ook baie opgewonde vir die 6de November, waar ons 'n blikbreker breakfast event gaan hê om 8:30 die oggend spesiaal vir die manne. En enige iemand wat sy belangstel, kan gerus die kerkkantoor skakel voor die 31ste Oktober om te registreer. Neem net kennis dat daar 'n fooi sal wees om die kostes te dek van R120 per persoon. Maar ons het nie van die dames vergeet nie, want op dieselfde dag, die 6de November, om 12:00 sal daar ook 'n Jesus in Disguise event spesiaal vir die dames wees. En vir enige iemand wat belangstel, kan ook dan die kerkkantoor skakel voor die 31ste Oktober vir meer inligting. Neem ook net kennis dat dit R150 per persoon sal. En dan laastens wil ek julle los met hierdie klein gedagte, en dit is om te sê, onthou dat in 'n donker wêreld dat ons geroep is om die lig van Christus te wees. Baie dankie en geniet die diens. Goeiemôre en baie welkom hier by die Victoria Kerk. My name is John. How's it going with the Church of God this morning? Are you doing good? Amen. The Bible teaches us in the book of Psalms that where there is unity, God demands a blessing. And one of the greatest ways that we display our unity in church on a Sunday is we sing together. And so we're going to open the service with some singing, and tonight we're going to do a whole service just worshiping together in unity, proclaiming the same truths about God together for an hour long, just praising His name. So we hope that you'll join us for that and enjoy it with us, to just be in unity and allow God to minister to us tonight as well. But stand with us, and we're going to open the service with some song this morning. By U alleen is die woorde wat lewe gee. By U alleen is die vrede wat ons begeer. Ons oore is op U, ons wag hier op U, U alleen. Yeah. Heilige Here,
is jy alleen. Daar is geen ander, daar is geen ander wat eindeloos heers. Dis net jy, dis jy alleen. Dis jy alleen, dis jy alleen. Sing vir die koning wat heers dag en nacht. Ere aan Jesus die lang weer gestart. Lewe verlossing in sy koninkryk. Juig al die mense in sy liefde rijk. So kom sing nou allemaal saam. Ons behoort aan Jesus. Hy is ons hoop. Lig nou jou stem met lof. Sing nou, want ons behoort aan Jesus. Sing vir die Heer. Ons wacht hem tot hy weer een dag kom. Ons sal gereed wees, ja ons wacht vir hom. Al Godse kinders sal saam met ons sing, yeah! Almal besame ons lof vir hom bring. So kom sing nou behoort aan Jesus. Hy is ons hoop. Lig nou jou stem met lof. Sing nou wat ons behoort aan Jesus. Sing vir die Heer. Kom sing nou allemaal song. Lig nou jou stem met lof. Sing nou, want ons behoort aan Jesus. Sing vir die Heer. Sing vir die Heer. Daarom sal ek leef in die beloftes. Met dankbaarheid in my sal ek bly sing. Loof die Heer, loof die Heer. Met alles in my, met alles in my. Loof die Heer. Loof die Heer, met alles in my, met alles in my. Dis
net die wat lig kan gee in duisternis. Dis net die wat waarheid skyn waar leens verblind. Dis net die wat hoop kan gee waar moed ontbreek. Dis net die wat lewe gee waar dood sou heers. Daarom sal ek leef in die belofte met dankbaarheid in my sal ek bly sing. Loof die Heer, loof die Heer, met alles in my, met alles in my. Loof die in my. Dis net die wat my gebrokenheid kan heel. Dis net die wat my kan vind as ek verdwaal. Dis net die wat my kan optel as ek val. Dis net die wat vrede gee waar onheil. Daarom sal ek leef in die belofte met dankbaarheid in my sal ek bly sing. Loof die Heer, loof die Heer, met alles in my, met alles in my. Loof die Heer, loof die Heer, met alles in my, met alles in my. Met alles in my,
alles in my love thee here, love thee here, with alles in my, with alles in my majesteit. Glansrijke heerlijkheid, ons wil Jesus, die koning hulde bewijs. Majesteit, hemelse heerlijkheid, straal van sy troon tot waar ons woon, ons wil ontwijs. Kom en sing majesteit. Majesteit, glansrijke heerlijkheid, ons wil Jesus, ons koning hulde bewijs. Majesteit, hemelse heerlijkheid, straal van sy troon tot waar ons woon, ons wil omprijs. Kom ons loon, kom ons besing, kom ons aanbid die Heere ons God. Majesteit, heilige heerlijkheid, hy het gesterf, ons heil verwerf, hy het oorwin. Hy het gesterf, ons heil verwerf, hy het besing die naam van Jesus. Kom ons loof, kom ons aanbid die Heere ons God. Kom ons loof, kom ons loof, kom ons besing die naam van Jesus. Kom ons loof, kom ons aanbid die Heere ons God. Kom ons sing loof die Heer, loof die Heer, loof die Heer, met alles in met alles in my, loof die Heer, loof die Heer,
alles in my, met alles in my. Kijk, ek het met 'n hinkering op die Here gewag. En hy het na my toe afgebuk en my geroep gehoor. En my opgetel uit die afgrond van die dood, uit die modder en uit die slijm. Hy het my voete op 'n rots laat staan en my op 'n vaste grond laat loop. Hy het my 'n nuwe lied gegee, 'n lofsang om ons God te prys. Partykeer moet ons net so 'n bietjie wag. Die hele familie, partykeer moet ons net so 'n bietjie wag. Miskien is daar iemand wat vanoggend iets in jou gees voel. Miskien het jy net vanoggend 'n droogte in jou siel. Miskien het jy net nodig om net te wag. Te wag op hom. Here, dis net U wat kan heel maak. Dis net U wat ons kan uitlig. Here, nie ek of die aanbiddingsleier John of enige iemand hier is die Messias nie. Dis net U alleen. Ek erken dit vanmôre, Here, en ek wil U kom vra. Kom en antwoord. Kom en lig uit. Kom en vee af. Kom en maak skoon. Kom en vernuwe. Hoor nou een van die kleuters uitroep na hulle pa en hulle sê, papa, papa, papa. En toe hulle ons sien, toe is alles oké. Okay. En dan gebeur iets in my gees vandag. Gemeente, ek wil julle aanmoedig. Kom sê net vandag, Abba, Abba, Abba Vader. Abba, aanroep nie. Gansryke Heer.
Hiervan, dat nie lewe of dood of enige bose magte of engele, demone of niks, jou kan weghou van die liefde van Christus nie. En ek is oortuig hiervan, dat hy wat oorwin het, ook vandag jou oorwinning kan wees. Wil jy nie net vir hom lof gee, net waar jy is nie? Hy het oorwin! Amen! Jy is baie welkom om net so na iemand toe te draai en baie sommer net vir hulle en sê vir die ou daar langs jou, jou masker is die mooiste wat ek nog gesien het. Kyk. En jy is baie welkom om die sitplek te neem. Dis so lekker. Baie dankie Hector. Ook net hiermee. Ek is baie opgewonde. Selfs oor vanoggend, ek sê vanoggend vir so een of twee ouens, dit voel so lekker om die gebou vol stoele te hê. Nou, ons moet nog een paar stoele vol sit, en so daar is nog een hele paar stoele oop, maar dis net lekker om so by mekaar te kom. En dis net lekker om elke gezicht vanoggend te sien, en jou glimlag te kan sien, en saam met jou net die Here se naam te kan groot maak. Ek wil jou herinner dat die hartklop regtig vir my is dat die hemel aarde toe moet kom, is dat ons regtig hemel op aarde moet beleef. En in die volgende kwartaal gaan ons ook begin met die reeks en gaan ek bietjie praat juist daaroor hemel op aarde, want ek glo God wil dit kom uitstort. En ons gaan vanoggend ook so bietjie daaroor deel. Maar ek wil net weer een beroep doen vir al op ons manne en vir al op die dames ook. Onthou daardie naweek vir die 16 November, daai manne oggend,
en ook die damesochend, om asseblief in te skryf by die kantoor, om jou kaartjie gereed te kry, en so Johan en Lynette Stein, ons netwerkhoof, hulle gaan hier so saam met ons wees, en ek weet die Here gebruik hulle ook op 'n wonderbaarlike manier ook, mense se lewens, en ek is verskriklik opgewonde, selfs vir die manne, ek is so opgewonde, ek dink, ons het partykeer nodig, ons manne het nogal nodig partykeer, om net by so 'n oggend te wees, en ek weet, daar is heel moontlik 'n paar vrouens, wat jou man gaan sê, jy beter gaan, okay, maar jy moet nie gedwing voel nie, maar ek weet, met ons manne is het so, jy weet, jy dink, partykeer as jy na so iets toe moet gaan, dan is het net om daar iets verkeerd is in jou lewe, maar hierdie is glad nie so nie, okay, dit gaan nie oor, dat daar enig iets verkeerd is in jou lewe nie, maar net om weer inspirasie te kry, vir die era wat ons leef, en dat die Here plan het met jou, en dat God nog steeds besig is, en nie net in die breë nie, maar ook in jou lewe persoonlik. So, join ons daar die 6 November, ons sal nog die venue vir die manne bekend maak, dit gaan heel moontlik net so buiten jou kasteel wees, ons wil een lekker oggend maak, net so vir die manne, en dan die dames, hulle gaan 12 uur hier so by mekaar kom, hier by die kerk, en dit gaan ook een fantastische tyd saam met Lynette wees, so, ek wil jou regtig herinner daaraan. Dan is het nou weer vir 2 weke, is het met die skoolvakantie, so, die kinders gaan ons ook join in die kerk, of daar by die huis, ek my gaan ons sommer net online kyk, so, want daar hierdie naweek, en dan nou volgende naweek ook, is daar nie kinderkerkie, maar daarna gaan ons weer inspring, wanneer ons ook so begin met ons nieuwe reeks. Ek wil vanoggend, vir jy ook een geleentheid gee vir die tieners en die offerandes, en ek wil jou vra om dit so lang gereed te kry, ons gaan nou die ouens geleentheid gee om het vir ons op te neem, en dit connect eindelijk ook so met vanavond. Jy sal onthou dat selfs een klompie jare terug al reeds, is het deel van ons hart, is om regtig te sê, eerstes is belangrik. Die eerste in jou lewe is so verskrikkelijk belangrike ding, en daarom het ons vanavond ook weer een eerste sondag van die maand, wat ons aanbrings aand het, en ek wil jou regtig uitnooi, om saam met die band, saam met die ouwens, net te kom aanbid. Hulle donderdag aand weer ook voorbereid daarvoor, en regtig saam gebid, en hulle het so een groot verwagting ook vir dit wat die Here wil doen, en jy kan deelneem, en deel wees daarvan. So vanavond om 6 uur, ons gaan dit nie uitsaai nie, so die ouwens wat live kyk, ons gaan nie vanavond sy aanbringsaand uitsaai nie, ons gaan net hier saam aanbid, so kom join ons en wees deel ook daarvan. Maar deel van ons offerandes en deel van ons gee dan nou te maak met ons eerstes, en ek wil jou herinner aan een vers in Spreuke, wat het so sê, Spreuke 3 vers 9 sê, vereer die Here met alles wat jy besit, geef vir hom die beste van jou oes. In vers 10 sê, Hy sal jou opgaarplekke volmaak, en jou parskruipe sal oorloop van al die wyn. Nou, moet nie dat jou aandag getrek word dier die wyn nie, okay, moet nie dat jou aandag daarop vestig nie, maar, hierin kom sê hy, dat as jou hart is om te sê, Here, ek kom eerste na u toe, en ek gee my beste en my eerste, die beste van my oes, die beste van alles, die beste selfs wanneer het kom by vanoggend in jou sing, die beste wanneer het kom by jou tyd, jou aandag, selfs die beste van jou aandag vanoggend, as jy die beste gee, jou het, dan sê die Bybel vir my en jou so, hy sê, hy sal jou op haar plekke volmaak, en ek weet ons lê baie klem dalk op 'n klomp ander goeders in hierdie vers, maar ek het vanoggend, voel ek net regtig dat ek vanoggend vir jou wil sê, is net daai woorde, die eerste 2 woorde wat sê, hy sal, kan nie vir jou beloof dat die prentjie helemaal gaan uitwerk, soos wat jy gedink het dat ek het gaan uitwerk nie, en ek kan nie vir jou sê dat as jy, wat die finansies is wat jy ingooi vanoggend, dat jy gaan skielik skatryk wees volgende jaar, dit kan ek vir jou sê, maar ek kan vir jou sê, wat ek al nodig is, hy beloof dat ons harte uitverkoop is aan hom, hy sal voorsien in dit wat nodig is, en hy sal kom gee dit wat vir jou nodig is, en ek wil jou uitnooi, vanoggend ook, wanneer jy jou tieners jou offerandes gee dit vanuit die hart uit, nie van, dis nog iets wat die kerk doen nie, ach, dis maar net nog weer een offerande nie, maar gee vanuit die hart uit wat sê, ek bring die beste van my oes, ek bring die beste van wie ek is,
En met dit wil ik jou ook uitnooi na vanavond en sê, kom ook vanavond uit jou hart uit, 6:00, en kom ons aanbid net die koning saam ook vanavond. So as jy jou tieners en jou offerandes het, wil ik jou vraag om net so saam met my jou oë te sluit en ons gaan vir die Here dankie sê, ook hiervoor. Hemelvader, wat een wonderlijke voorraag om te kan weet dat ons het. Vader, van ons het meer as ander, maar ons het. Here, wat een wonderlijke voorraag om te kan weet dat ons het tyd, ons het energie, ons het lewe, ons het verhoudings. Wat een wonderlijke voorraag om te kan weet, ons het ook finansies. En daarom wil ons vanmorgen ook so die beste van onszelf brengen, Here. Wil ons het kom gee in oorvloed aan U. Die beste van ons oes. Nie op grond van wat ek sê, Here, maar op grond van wat die woord vir my sê. Daarom weet ons dat U sal ons altyd kom dra. En ek dank U daarvoor. Dank U dat U ook voorsien vanmorgen. Vir die wat nie het nie, Here. Vir die wat ook op ander terrein, op verskillende terreine tekort het. Dank U dat ons kan weet dat U sal voorsien. En U kyk na U kinders. Ek eer U daarvoor. En as jy saam met my stem sê, amen. Amen. Die ons wat ons gaan help, julle is baie, baie welkom om op te neem. Daar is niemand soos U, ons Vader. U trek ons in liefde nader. Ons sal U hulde bring. U goedheid strak oor die hele aarde, die grootheid van U genade, laat ons harte sing. Ons sal sing vir die Heer, U is ons lig en U is ons redding. Ons sal sing vir die Heer, U is ons rots en U is ons vesting. Ons sal sing, want U is ons lig en U is ons rots. Ons sal sing, U is ons God. Ek dink jy het partykeer dalk dieselfde probleem as ek, is dat jy is ook een bietjie aandag afleibaar. Weet nie of ons het altyd besef nie, maar ons is partykeer aandag afleibaar en ons aandag word baie keer afgetrek deur die goed wat nie nodig is om te doen nie, en ons vergeet partykeer om ons aandag te vestig op die goed wat regtig belangrik is vir jou. Oor hierdie naweek ook is het actually my school of my jaargroep se 20 jaar school reunie. So Montana Woester, die ouwens wat hierdie naweek by mekaar gekom het vir ons school reunie, een shout-out vir julle. Maar ek dink so terug aan school en dan dink ek aan die feit dat ek partykeer net so aandag afleibaar was van dit wat nodig is. Jy moet my nie verkeerd verstaan nie, ek probeer nie vir jou sê dat jy een pilletjie nodig het of enige van daardie type van goed nie, maar het is so interessant, dat wanneer jy moet leer byvoorbeeld op school, dan is daar altyd ander goeders wat belangrik is. En dis 1, 2, 3 en jy vind jou self dat jy dan bezig is met ander goed. En ek het altyd probeer om my male te oortuig of net hulle te oortuig dat ek in daai tyd kan ek nie leer nie, want ek moet my kamer skoonmaak. Weet jy of jy al daar uitgekom het? Maar is regtig so, skielik, raak as om 'n klomp ander goeders nou belangrik. Jy weet, in ons aandag word die hele tyd net afgetrek. En ek dink, baie keer is dit nodig vir my en jou om net weer ons aandag te trek na dit wat belangrik is. En dat ons fokus op die belangrikste goed in die lewe. Nou, ek het laas week een gedeelte in Openbaring 3 het ek oor gepraat. Openbaring 3 waar die kerk
waar Jesus praat met Johannes in die openbaring, die heel laaste boek in die Bijbel, en hy praat met Johannes oor die openbaring van die kerk in die laaste dae. En hy sê vir Johannes, een klompie goed oor kerk, en die laaste kerk wat hy oor praat, is die kerk van Laodicea. En ek het laatste week bietjie daar oor gepraat, maar hierdie gedeelte kon my net nie los hierdie week nie. En ek het net vanoggend gevoel, ek het probeer om iets anders voor te berei, en ek het probeer om een paar ander goeders aan te dink oor om vanoggend met jou te deel, maar hierdie gedeelte kon my net nie los nie, en ek het gevoel, ek moet vanoggend net weer vir 'n oomblik met jou daarby stilstaan. Nou die ouens wat laatste week hier was, gaan dalk nou sê, Gerry, gaan jy dieselfde preek, en ek wil vir jou sê, nee, nie helemaal nie. Maar, ek wil wel weer hierdie gedeelte aanhaal. En dan gaan dit vir jou in 'n groot mate voel, asof ek baie van dieselfde goed sê. Maar die rede hoekom ek vanoggend weer hier wil stilstaan, is want ek glo dit is so 'n belangrike ding vir ons in die tyd waarin ons lewe, maar het is ook belangrik dat ons die klem op die regte plek sal hê in hierdie gedeelte. Maar dit het ek agtergekom is dat selfs vir my, toe ek die eerste keer hierdie gedeelte lees, het ek die klem op 'n sekere plek geleë, en jy sal weet waar op die plek geleë, die oomblik as ek het net weer vir jou lees, maar ek het die klem op 'n sekere plek geleë, en ek het vergeet dat al eindelijk nog 'n ander sleutel is in hierdie gedeelte. En my aandag is so afgetrek na die een kant toe, dat ek vergeet oor dit wat die belangrikste is. So die kerk van Laodicea, kom Jesus en hy sê, so vir Johannes, hy sê, as jy maar net warm of koud was, maar nou dat jy lou is, sal ek jou uit my mond uitspoeg. En ek het baie klem op daai stuk gelê. Ek het baie klem daarop gelê, want dit is nogal 'n groot ding, om te dink dat die Skepper God vir my en jou kom sê, dat jy is lou, en ek hou niks daarvan nie. So ek verstaan hoekom my aandag bietjie daar was, maar dis asof die Here hierdie week met my kom praat en gesê het, maar jou aandag is by die verkeerde plek, jy moet jou aandag op die regte plek kom vestig van hoekom ek dit gesê het, en wat ek graag wil hê moet gebeur, en net die begeerte kom wakker maak om regtig in te druk in hierdie gedeelte. So nadat Jesus vir Johannes sê, maar jy's lou, of hierdie kerk Laodicea is lou, dan kom hy in vers 17, en hy sê dat jy sê, ek is ryk, en ek het skatryk geword, en het aan niks behoefte nie, maar jy besef nie dat jy ellendig, warm, bejammeringswaardig is nie, en armlastig, blind en kaal nie. Vers 18 sê, ek gee jou daarom raad, om by my goud te koop, wat deur vuur gesuiwer is, sodat jy ryk kan word, en koop vir jou wit klere om aan te trek, sodat die skande van jou naaktheid nie algemeen sigbaar word nie, en koop ook oogsalf, om aan jou oë te smeer, sodat jy kan sien. Ek berisp en ek straf almal wat ek lief het, kry lewe en kom tot inkeer. En ek wil net lees tot hierso, want jy sien die rede, hoekom ek voorheen gedink het, ek het nodig om tot hierdie inkeer te kom waarvan Jesus praat, en het is een groot deel daarvan, is definitief so, ek het gedink, ek het nodig om hierdie inkeer te doen, omdat ek lou is, en omdat God glad nie hou van waar ek huidiglik myself bevind, en dit is waar, maar dit is die negatiewe kant van hierdie story. Want eintlik kom die Bybel vir my en jou, en hy sê, maar die klem moet eerder wees op die raad wat ek jou gee, want die raad wat ek jou gee, is waarop jy moet fokus. Die raad wat hy vir my en jou gee in hierdie gedeelte, is hy sê, ek gee jou raad, kom koop goud by my. Let jy nie geld nie, kom koop goud by my. Kom koop wit klere by my. Kom koop oogsalf, sodat jy kan sien. Jy kan dink, wel Gerry, hoekom raak jy nou so opgewonde oor hierdie gedeelte, of jy weet waar en toe is jou pad nou hiermee? Ek dink die wonderlike ding vir my, is die feit dat as God sê, kom koop goud by my, kom koop oogsalf, en sy sê, kom kry vir jou wit klere, dan beteken het vir oggend vir my en jou, dat het is tot ons beskikking.
Jij kan dit bij hom kry. Hij wil vanoggend dit vir jou gee. Hij wil voor jou kom openbaar wie hij is. Hij wil voor jou kom antwoorden gee in die situaties waarin jy jezelf bevindt. En hij wil inspraak gee in jouw verhoudings met mensen rondom jou. Hij wil bij jou wees. We gaan baie keer en vind ons onszelf in die skuldgevoel dat ons net sê, ek is so jammer en ek het berou, maar ons vergeet dat die Here se plan en sy droom is om te sê, daar is goud vir jou beskikbaar. Daar is geheimenisse vir jou beskikbaar. Daar is een feest vir jou beskikbaar, nie vir enig nou selfs. Sê vir my en jou so dat hy wil vir ons kom gee. En ek dink, dis wat op die klem vanoggend vir my is, is om veel eerder dalk het baie dieselfde gedeelte te gebruik, maar om actually vir jou te sê, dat nou kan jou reeds die goud kry. Nou kan jou reeds die oogsalf kry. En daarom moet jy nie eers twyfel vanoggend nie, my gebed vir allemaal van u, vir myself en Kluis, is dat ons die goud sal ontdek wat God vir ons wil gee. Dat ons hierdie seisoen en hierdie tyd van ons leven sal ontdek wat sy plan, sy droom, sy visie vir my en jou is, selfs bo hierdie wêreld, selfs bo die tydperk wat ons op aarde is, dat ons sal ontdek wat sy hart is vir my en wat sy hart is vir jou. Want hy wil dit vir jou kom gee. En ek wil jou amper aanmoedig om te sê, maak dit die gebed van jou hart. Ons het soveel gebede en soveel goed wat ons graag wil bid, maar as jy regtig daaroor dink, is dit ook die gebed wat ons moet bid. Ek is so herinner daaraan dat Paulus kom baie keer en hy skryf selfs vir die kerk in Filippense, en hy skryf in die Efesiërs en hy skryf elke keer vir die ouens wat hy vir hulle bid, en dit wat hy vir hulle bid, is hy bid dat hulle die diepte, die wydte, die breedte, die hoogte van Godse liefde sal ontdek. Dat hulle sal ontdek wat die wysheid is, wat God kom gee. Dat hulle sal ontdek hoe God oor hulle voel, en oor in my eie opsomming van al die gebede wat hy kom bid, bid hy dat ek en jy die identiteit sal kom ontdek van dit wat God vir ons het, en wie God ons gemaakt het om te wees. En daarom is Openbaring 3 nie 'n veroordelende gedeelte, om jou net een pak sla te gee, en te sê, jy was stout nie. Maar Openbaring 3 is een gedeelte van hoop, waar God sê, as jy net jou hart se deur oopmaak, dan kan jy weet, ek wil met jou praat, ek wil met jou deel, ek wil meer vir jou gee. Ach, en ek denk net, al hoe meer voel het vir my, asof ons begin twyfel het, Dit voel asof ons al hoe meer begin sê, ja, maar waar is die Here? Ek hoor hom nie, hy praat nie met my nie, waar is die Here? Ek verstaan nie wat hy vir my probeer sê nie, waar is die Here? Dit voel asof hy nie my gebede beantwoord nie, en is asof al hierdie scheiding kom, en asof ons al hoe meer begin dink, asof God hierdie aparte God is, ver weg van ons af, wat nie belangstel nou en wat nou in ons levens gebeur nie, is asof ons hierdie prentjie het van hom op 'n afstand, en hy wil net hê ons moet maar net deurdruk, en ook hy wees, of gaan jy maar net aan en druk maar net deur, eendag sal hy oorwinning wees. Maar toch sê die Here, ek geef jou raad, en hier is my raad, kom koop by my goud, kom koop by my wit klere. Sê ek, dis sy raad vir my en jou. En dis kom ons, daai verandering in ons denken moet hee, dis hoekom ons daai omdraai in ons levens moet hee, is juist omdat hy sê, ek wil vir jou soveel meer gee. Openbaring 3 vers 20 sê dit so, hy sê, kyk, ek staan by die deur en ek klop, en as jy my stem herken en die deur oopmaak, sal ek na jou toe ingaan, en ons sal die feesete saam geniet. Ek het laas week het ook so genoem, hierdie vers is een van die skokkende verse om te besef, dat Jesus sê oor die kerk, sê hy dit. Hy sê oor die kerk van Laodicea, sê hy, ek staan buiten die deur en ek klop, en ek het laas week gesê, die realiteit is dat baie keer vir ons as volgers van Jesus,
is dat Jezus ook voor ons moet sê, ek het nie meer, lyk my, 'n plek in jou lewe of in jou hart nie, ek staan aan die buitenkant en ek is bezig om te klop en ek probeer net inkom. Maar weer eens, as ons focus net op is, om sleg te voel oor die feit dat Jezus buiten staan, gee hy vir my en jou die rede hoekom hy wil inkom, is want hy sê, daar is 'n feest wat ek saam met jou wil vier. En kan jy sien hoe die focus net heeltemal anderster is, wanneer jou focus begin draai op dit wat God actually vir jou in gedagte het, dit wat hy wil doen in jou lewe en deur jou lewe, is wanneer die focus veel eerder op sy wil is, dit wat hy vir jou wil hê. Hy sê, ek wil eintlik 'n fees eet saam met jou hê. Ek wil nie net inkom nie. Ek wil hê, jy moet dit saam met my geniet en ek wil dit saam met jou geniet. En net so kan ons selfs nou die lewe ook so saam met hom geniet. Ek lees net vir jou vers 21 ook, hy sê, die een wat aanhou oorwin, hom sal ek toelaat om saam met my op my troon te sit, net soos ek oorwin het, en saam met my Vader op sy troon gaan sit het. Nou tot hiertoe wil ek ook vir jou sê, dat ek denk, hy praat van 'n oorwinning wat ons behaal, en het is so belangrik dat ek en jy hierdie oorwinning kom behaal. Daar is 'n ander gedeelte in die Bybel, en dis wat ek hierdie week gelees het in Jesaja, Jesaja 55, waar hy actually hierdie gedeelte vorentoe profeteer. Jesaja 55 vers 1, kom hy en hy sê dit so, hy sê, allemaal wat dors is, kom na die water toe. Selfs al het jy geen geld nie, kom. Kom koop en eet. Kom koop wijn en melk sonder prys en geld. Kom sê vir my en jou, dis wat ek wil hê, dis wat ek vir jou wil gee. Die fokus is nie meer net op dat jy arm is en dat jy geen geld of dat jy niks het nie, maar ek wil vir jou sê, kom kry die water. Kom kry die fees wat jy saam met my kan vier. Kom kry die goud. En Heer Victoria, ek wil jou vanmôre kom sê, ek glo waar ons nou is, in die tyd van die geskiedenis van die mensdom, is hierdie die ding wat ons die meeste moet begeer. Dis die hart van die Vader, is om jou uit te nooi om goud by hom te kom koop. Is sy uitnodiging om te sê, kom maak vir my oop, ek wil fees saam met jou vier. Ons het so, ek wil amper sê, ons geniet nie meer Christen wees nie. Ons geniet nie meer God in sy volheid nie. Ons dink nie meer altyd dat hy regtig vir my en jou die beste soek nie. Partykeer selfs in ons dienste kan hulle maar nie net klaar kry nie. Ek lees, iemand sê dit so, en dit is nou op my gemik, nou as pastoor, hulle sê dit so, hulle sê, daar is 'n baie dun lyn, tussen 'n baie langdradige lang preek, en 'n hostage situation, baie fyn lyn, want jy weet, jy kan eintlik nêrens heen gaan nie, maar het is regtig so, dat ons in vandagse tyd, baie van dit beleef, en het voel vir my, ons geniet nie meer net, ten volle, die volheid van wie God is nie. Dis asof die kerk 'n swaar plek geraak het vir mense. Dis asof hierdie sideline kerk ding net swaar is. En asof ons die heeltyd wonder, maar wat hou die Here van ons weg? Hoekom kom hy nie deur in my lewe nie? Maar God is 'n goeie God. Hy wil vir jou gee. En hy wil vir jou kom voorsien. Maar dit is interessant, hy gebruik hierdie woorde, hy sê, kom koop by my, al het jy nie geld nie. En eintlik, al wat die Here vir my en jou wil kom sê, is hy sê, eintlik is daar niks wat jy kan doen, daar is nie iets wat jy in die transaksie kan doen nie, maar wat jy wel kan doen is dit, jy kan jouself in 'n posisie sit om te kan ontvang. Jy kan jouself in 'n posisie sit
dat ek vir jou kan gee. En dit is eintlik maar wat ek bedoel met koop. Sit jouself, kry jouself in die posisie om te kan ontvang. Kry jouself in die posisie. Weet ek dink, baie keer dis die prentjie wat by my opgekom het, dis soos 'n fontein van water wat besig is om te spuit. En die fontein is die hele tyd besig om te loop. Die goedheid, die grootheid van God is die hele tyd besig om te loop. Maar dit help veel as jy jou glasie aan die ander kant van die vertrekkie het, weg van die fontein af. Maar is nodig dat jy jou glasie bring en hom onder die water insit en jouself positioneer om te kan hoor wat hy vir jou te sê het. Om te kan doen dit wat hy gesê het. Daardie lewe te leef. Teendeel, Jesaja gaan verder in Jesaja 55 vers 2 kom en hy sê dit so, hy sê hoekom spandeer julle julle geld op dit wat nie brood is nie? En hoekom werk julle vir iets wat nie kan versadig nie? Luister mooi na my, dan sal julle eet wat goed is en versadig kan word met die beste wat te kry is. Vers 3 sê dit so, luister toch, kom na my toe, luister in my, dat julle kan lewe. Ek is gereed om 'n ewige verbond te sluit. Ek wil my troue liefde aan julle beloof, soos ek aan Dawid beloof het. En toe ek hierdie verse lees, en ek sien wat Openbaring sê, dan denk ek, hierin lê die manier hoe jy jouself moet positioneer, is om werklik te luister na dit wat God sê. Om werklik te luister na sy woord. En ek weet, dis toch iets wat jy al, ek wil amper sê, tot vervelends toe gehoor het. Maar ek wil jou vandag vra, hoeveel tyd spandeer jy in die woord? Hoeveel tyd spandeer jy werklik in die woord? Weet ek dink, dis wat hy vir my en jou kom sê. Sy sê, luister na my. As jy wil weet hoe jy gaan goud koop, as jy wil weet hoe ek vir jou gaan, saam met jou gaan feest vier, as jy wil weet hoe dit gaan wees, luister net na my. En het begin by die woord van God, om het te lees, en oor, en oor, en oor, en oor te lees. Ek lees een boek van Tim LaHaye, waar hy praat oor die wil van God. En het is so interessant dat die eerste hoofstuk, en ek sal eers dit al 'n paar goeders daaroor sê vorentoe in hierdie Hemel op Aarde reeks, maar in die eerste hoofstuk, dan sê hy net hierdie woorde, hy sê, wat is dit wat ons al reeds weet van Godse wil, wat hy nie nodig het om vir jou te openbaar nie, en dan wys hy 6 goed in die Bybel uit, 6 skrifgedeeltes in die Bybel wat direk sê, hierdie is die wil van God. En baie keer as jy sê, ja, maar ons weet nie wat is die wil van God nie, en ons probeer dit by baie ander plekke ontdek, of by ander mense gaan ontdek, maar die woord sê dit vir jou. Hy sê vir jou, wat is die wil van God? Dit wat ons as gemeente doen in termen van sending, en in termen van 'n boodskap van oorwinning vir mense, en om mense te lei na 'n plek toe waar hulle Jesus as Heer en Verlosser aanbid. Dit is so eenvoudig dat 1 Petrus kom die Bybel en hy sê vir ons, dit is die wil van God, dat niemand verlore moet gaan nie. So as jy twyfel of ons besig is om die regte ding te doen en of het regtig die wil van God is, die Bybel sê eenvoudig vir jou so. Hy sê, dit is die wil van God, dat niemand verlore moet gaan nie. Maar ek dink baie keer, dan het ons nog nie eens die verse gelees nie. Of jy het heel moeilik al vergeet. Ach, elke keer as ek na die woord van die Here toe gaan, elke keer wanneer ek die Bybel lees, dan staan asof iets niets vir my is. Baie keer moet ek herinner word aan goed wat ek voorheen onthou het. Maar ook, elke keer wanneer ek die Bybel lees, dan besef ek dat dit is nie net 'n stuk geskiedenisboek nie. Maar het is ook 'n profetiese boek.
Een boek wat met mij en jou praat oor dit wat nog moet komen. Een boek wat vertelt van die hoop van Jezus en dit wat hij doet in mensense levens en die geschiedenis. Maar wat voor mij nou een boodschap is en wat nou met mij praat en nou voor mij antwoord is. En ik weet, vanochtend sal jy dalk vir my sê, wel Gerry, ons weet dit. Ons weet, dit is die probleem, en dit is, ons moet eindelijk meer Bijbel lees. En daarom bedoel ik, wil ik sê, manne, moet nie uitchecken om self Bijbel te lees nie. Ons het onszelf hierdie ding aangeleer om te sê, ja, ek is nou nie eindelijk een leeser nie. Weet jy wie van julle sê dit nie? Ek was ook nie een leeser nie. Maar ek het een dag by die Here gesit en toe sê ek vir hom, sê ek, Here, as dit die antwoord is, dan moet u my een liefde geef en lees. David kom sê dit, sê my behaas in die woord van die Here. En ek kan het nie vir jou verduidelik nie, want die antwoorde vir 'n klomp goeders in jou leven, of jy in jou kasel moet bly, of jy moet trek, en wat jy in jou bezigheid moet doen, en so, al die antwoorde staan nie so direk in die Bybel nie, maar ek kan vir jou sê, dat het in die geskiedenis, is het nog altyd so bewys, dat mense wat sy neuse in die woord van God is, maak net beter lewensbesluite. Ons kan nie daarby voorbij kom nie. Al is die antwoorde nie direct daar nie, hulle maak net beter lewensbesluite. En hulle ontdek net soveel meer van wat God se hart vir hulle is. En daarom sê ek dat ek vandag vir jou niks, niets, in termen van om Bybel te lees nie, maar denk ek, is een van die goed, wat dit is vir ons nodig, om iewers vir mekaar te sê, ek moet dit dan begin doen. Ek moet dit doen. Ek moet elke dag iewers, moet iewers ter by 'n plek wees, waar ek onhoudend, by neus, Godse woord is. In sy hart kom soek. Jesus kom praat met sy disciples en dis seker die beste lering wat jy gaan kry in die Nuwe Testament. Ons praat van die bergpredikasie, was fantasties, maar ons baie ouens wereldwijd wat actually hieroor praat en 'n klompie jare terug het ek baie fokus op hierdie gedeelte gelê. Maar Jesus se grootste deel van, ek wil sê, die Engels is nou importation, waar hy net so ingebouw het in sy disciples' levens in, is in Johannes 13, 14, 15, 16 en 17, waar hy self afeindig met gebed. Daar sê hy vir hulle, dat kyk in my vader sy huis is al baie wonings, daar praat hy oor, hy is die wynstok en ons is die lote, daar praat hy oor al hierdie goeders. En in Johannes 16, die eerste vers, sê die Bybel het vir my en jou so, Jesus sê vir sy disciples, hierdie woorde, hy sê, ek het hierdie dinge nou vir julle uitgespel, so dat julle nie struikel nie. Nou, ek hou van hoe die Nuwe Lewende Vertaling sê, gebruik hierdie woord, hy sê, ek het vir julle uitgespel. Ek het vir jou uitgespel. Jy hoef nie eers te wonder hier oor nie, ek het vir jou precies kom sê wat nodig is, en ek dink daar is soveel antwoorde, wat God vir my en jou, net in die algemeen in ons levens wil kom gee, daar is soveel goud, daar is soveel van dit wat hy vir my en jou wil kom wys in die woord, wat nodig is, hy sê, ek het dit eintlik vir jou uitgespel, jy hoef nie te wonder of te twyfel daar oor nie, het staan reeds daar, vers 2 sê hy, en dit is so belangrijk, want dit is so connected met die era waar ons leef, hy sê, hulle sal julle uit die synagoges ban, daar kom 'n tyd, dat elkeen wat vir julle dood maak, sal dink hy bewys 'n besondere guns aan God. Vers 3 sê, hulle sal hierdie dinge doen, omdat hulle nie my of die Vader geken het nie. Sien, ons is in daardie tye, dit is in daardie tye wat ons klomp van hierdie goeders belewe. Ons het werklik so belewe en Jesus kom sê, ek het vir jou antwoorde, so dat jy juist nie sal struikel nie. So dat jy juist nie hoef te twyfel nie. So dat jy juist kan weet,
wat mijn hart voor jou is. En daarom wil ik jou vandaag weer kom aanmoedig en vir jou sê, dit is so belangrijk. En ek wil jou amper uitdaag om te sê, moet nie net die gedeeltes lees in die Bijbel wat jij nog altijd gelees het nie. Want dis wat ons baie keer in verval, ons lees oor en oor en oor net die selle klompie hoofstukke, net op die selle manier en ons hou net die selle klompie versies. Maar God het soveel rijkdom wat hy vir jou wil gee. Nie net om die Bijbel te verstaan nie, om te verstaan wie jij is en dit wat hij bezig is om te doen in jouw leven. En my siel vind rust die oomblik as ek hoor dit wat die Here nou in my leven wil kom doen. En op een of andere manier groei ons net soveel meer in hierdie stap saam met Jesus en om te doen dit wat hy vir ons sê. Nee, dit wat ek weet, wat die Bijbel al reeds vir my sê, om net daarbij te bly. En net dit te kan doen. Om te lees en dit te doen. En ek denk, dit is so belangrijk voor ons. Ek bring jou terug na wat ek vroeger gesê het, dat my aandag word baie keer afgeleid. En is juist so, die goed in jou leven leid jou aandag af van dit wat belangrijk is. Een van die goed waarmee ek baie gesukkel het op school, verskriklik gesukkel het, en dis dalk nou een belydenis, maar ek het verskriklik gesukkel daarmee om ons gras te sny. Dit was net nie die ding vir my nie. Op een manier het ek so een of twee keer so stikkie probeer. En toe ontdek ek, ek het dit nooit gedoen nie, maar toe een van my pelle op school het toe vir ons gesê, hy het vir ons een fantastische tip, hy kom een nacht by die school en hy sê, hy het een fantastische tip vir ons, maar al wat jy moet doen is, hy het nou drie keer gedoen, en toe het sy pa gesê, jy snij nie weer gras nie, hy sê, hy snij so eentje gras, en dan snij hy net boe oor die draad, dan snij hy net die draad af, dan sê hy, sorry pa, ek het hom nie raak gesien nie, hy sê, die derde keer wat sy pa die draad moes regmaak, toe sê, jy snij nooit weer gras nie. Maar ek het dit nooit probeer nie, maar gras snij is eindelijk so eenvoudige ding, na. En is eindelijk so belangrike ding. Maar somehow is ons aandag altijd getraak na iets anders toe. Na die onbelangrike goeders toe. En is dit ook partykeer die belangrike goed wat eindelijk soos die eenvoudige goed lyk. Maar is die eenvoudige goed wat op die einde van die dag een groot verskil maak. Maar partykeer, en wil ons so, soek al die flesje en die nice goed, maar dit is nie noodwendig die belangrike goed in die leven nie. Neem jouself af, wat is die belangrikste goed in die leven? En ek is daar waar ek weer van die Here vra, Here, wat is die belangrikste? En ek wil jou story vertel net vinnig in ons huis, en dan gaan ons afsluit, dan gaan ek jou hostie situation opsom. Ja. En ek vertel het nie vir jou dat jy my moet jammer kry nie, want ek weet ons allemaal sy levens is bezig. Maar, so 2 weke terug, leek by Benay op haar bed, 7 jaar uit. So sy verstaan al een bietjie beter, en sy gaan heel moeilijk weet as ek het nou gesê het ook, maar, en ons leek op die bed, en sy vraag vir my hierdie vraag, sy sê vir my, papa, wanneer is Vadersdag? Wanneer is Vadersdag? Ek sê vir, jees, nee, sis, dis nog ver, hoor. Dis al klaar voorbij, hierdie jaar is eers volgende jaar ver. En die volgende sin, ruk my net so, sy sê vir my, papa, ek kan nie wacht vir Vadersdag nie. Want dit beteken dis die een dag wat papa net so met my gaan spandeer. En nie vir enig iemand anders te. En ek sê dit vandag vir jou nie, ek wil nie jy met my jammer kry nie, ek moes self deel daarmee. Maar daar besef ek net weer, die eenvoudige ding om 'n prentjie saam met haar te teken, is belangriker. Die eenvoudige goed, is partykeer die belangrike goed, maar ons, ag, soveel ander goed belangrik.
En dis hoekom ek vandag vir jou wil sê, as God sê, ek wil vir jou goud kom gee, en dit gaan jou niks kos nie, al wat ek jou vra is, positioneer jouself, sit jouself in een positie, waar ek vir jou kan gee, ontwikkel honger, ek wil vir jou sê, sommige van u, moet net weer van vooraf, net gaan vast dalk, net weer by een plek kom, waar jy sê, ek gaan vast, ek gaan myself positioneer in een plek, waar ek myself self van kos gaan weerhou, sodat ek net kan hoor, en sodat ek net kan focus op hom. Maar dan kom by die woord van God, is dit so dat ons het nodig om meer in te delf in dit wat hy wil hê. Dit klink ook baie eenvoudig, maar is ook net nodig, dat ons net weer vir mekaar sê, kom ons doen dit. Nou net vinnig, wat doen jy wanneer jy kom by die Bybel? Ek denk, wanneer jy Bybel lees, begin by een sekere punt. Doen een boek op slag en lees een boek op slag. En probeer selfs jouself in die stories inlees. Ek het al baie keer selfs die Nieuwe Testament gevat, en sal ek bijvoorbeeld die evangelies vat, en ek sal een evangelie vat, en ek sal dit lees vanuit die oogpunt as Jesus as die groot geneesheer. Dan sal ek hom dalk nog een keer deurlees, en dan sal ek hom lees as Jesus die verlosser. Jesus die beste leier nog ooit. En ek sal op verskillende maniere die Bybel aanpak en lees, sodat ek by 'n plek kan kom, waar ek die goud kan ontdek, van wat hy instoor het. En ek wil jou aanmoedig vandag, doen dit, doen dit. Ja, dit is my lekker dat ons terug kan wees in die kerkgebou. Het is lekker dat ons meer mense kan saam wees, maar dit wat ons gaan maak groei na een plek toe, en dit wat ons gaan maak ontdek, dit wat Jesus vir ons in stoor het, in Openbaring, en selfs hier in Jesaja, kan ek nie voorbij kom. As hy sê, luister na my, as hy vir jou en my aanmoedig en sê, positioneer jouself in een positie waar jy regtig hoor het wat ek sê, dan maak het nie saak wat sy preek ek vir jou gee nie. As jy dit nie gaan doen nie, gaan jy altyd leeg voel. Gaan jy altyd by die naakheid wees. Gaan jy altyd by die plek jouself bevind. En daarom wil ek jou so aanmoedig vandag. Jy sal sien, toe jy by die deuring gekom het, het jy so klein houertjie gekry. Want vandag is ook die eerste sonnig in die maand. Gewoonlik op die eerste sonnig van die maand, dan doen ons nagmaal. En terwyl ons vanoggend gaan nagmaal doen, terwyl ons saam nagmaal gebruik, wil ek jou herinner, dat hierdie is iets wat Jesus self ingestel het. Saam met sy disciples gesit aan tafel, en hy het so die brood gebreek, en hy het vir hulle uitgedeel, en hy het gesê, hierdie is my lichaam, wat gebroken is vir julle. En neem dit tot nagedagtenis van my, en so het hy ook die wyn gevat, en hy het dit ook so gesê, neem dit, hierdie is my bloed wat vir jou gevloei het, sodat jy genees kan word en dat jy gesond kan word. En as ons dit vandag gebruik, dan wil ek jou herinner dat hierdie kom uit 'n eenvoudige plek van Jesus wat op hierdie planeet geloop het en net gedoen het dit wat die Vader vir hom gesê het. Hy het niks anders te gedoen behalwe dit wat die Vader wou hê nie. En al wat hy oortuig van was, is Vader, ek wil doen dit wat u sê. Matteus 26 vers 39 staan Jesus in die tuin van Getsemane. En is op daardie stadium waar die Bybel het sê, hy het toe een eentjie verder neergeval en met sy gesig plat in die grond gebid, o my Vader, as dit moontlik is, neem hierdie lydensbeker van my weg, maar doen nogtans nie soos ek wil nie, maar soos u wil. Hierdie vers kom wys vir my en jou dat selfs Jesus, Seun van God, toe hy op aarde geloop het, selfs hy was amper by daai plek waar hy ook 'n bietjie sy aandag verloor het. Amper sy aandag verloor het op dit wat die belangrikste is. Dit is een moeilike oomblik, en ek verstaan het helemaal. Ek dink, Here, verstaan ook partykeer,
dat het moeilijke oomblikke is voor ons, wanneer ons ons aandacht verloor van dit wat regtig belangrijk is. Maar Jezus se gebed was niet my wil nie. Nie wat voor mij belangrijk is, of die manier hoe ik denk, of dit wat mij aandacht gaan aftrek, maar niet dit wat U wil is. En als dit niet was voor Jezus, wat daar die eenvoudige stap gevat het nie, so ek en jy nie eers vandag nagmaal kon gebruik nie. As dit nie was vir Jesus, en ek sê eenvoudige stap met alle respect, want ek weet, het was een groot stap om te vat, om sy lewe af te lewe vir ons. Maar hy het net dit gedoen wat die Vader vir hom gesê het. Dis hoe hy geleef het. En hy is my voorbeeld. En hy is jouw voorbeeld. Is wie hy is. En net waar jy sit, jy nie net saam met ook jou man of jou vrou of dalk is 'n gesin. So is om net hierdie houertjie oopmaak. Brood neem. En die wyn neem. En saam dit gebruik. Een nagedagtenis, omdat Jezus gesê het, nie my wil nie, maar U wil. Ek wil net U wil. Terwyl die band sommer net vir ons so bedien met die lied, gebruik jy die nagmaal so. You are the word at the beginning, one with God, the Lord Most High. Your hidden glory in creation, thou revealed in you our Christ. What a beautiful name it is, what a beautiful name it is, the name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is, nothing compares to this. What a beautiful name it is, the name of Jesus. Heaven without us, but Jesus, you brought heaven down. My sin was great, your love was greater. What could separate us now? What a wonderful name it is. What a wonderful name it is, the name of Jesus Christ, my King. What a wonderful name it is, nothing compares to this. What a wonderful name it is, the name of Jesus. We
Hemel Vader, wat een wonderlijke voorrecht voor. Ek kan weet, Here, dat U vir ons omgee. Dat U ons elke een so goed ken. Dank U dat ons morgen kan weet, Here, dat het U is wat vir ons soveel meer wil kom gee. Vader, selfs in die eenvoud, van my woorde, wil U nie net op net, een nieuwe passie, nieuwe begeerte in ons harte kom losmaak, vir wie U is, en wat U met ons kom deel in die woord nie. Vertrou U daarvoor, Here. Dank je dat U ook vandaag bij van ons komt stilstaan, Vader, wat wie sy harte so stikkend is. Die vandaag komt stilstaan bij mensen wat heel moeilijk kwaad is vir U. Sê, ek wil nie eers hoor wat U te sê. Dank je dat ek kan weet, Here, dat U ook selfs daar die gebrokenheid kom genees, Here. Dank je dat U aanhou klop. Dank je dat ons by U kan goud kry. Dank je dat ons kan weet dat U woord vir ons sê, nader tot my en ek sal tot julle nader. Dank je dat U woord vir ons sê, soos in Jesaja, ek wil, ek gaan, ek sal. Dank je dat ons vandaag in daar die woorde kan kom lees. En kom leef, Here. My gebed, Vader, is dat U deur dit alles verheerlik sal word. As jy saam my stem vir jy nie net, sê amen nie. Amen. Amen. Ek wil jou vra om so aan die einde saam met my te staan. Ek weet, ons het aan die einde van ons diens gekom, maar vir jou vraag, terwijl jy staan, kom ons sing net die koor van die lied, en sê een of twee keer, so saam. Verklaar net vir oggend, dat ons geen mooier naam as sy naam nie. Dit was lekker. Dit was lekker om net vir om dit te kan sê. As jy graag wil, ons moet saam met jou bid, is jy baie welkom om hier voor te kom staan. Ek bid enige tyd saam met jou. Weet dat die beste van God lê nog vir jou voor. What a powerful name it is. What a powerful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a powerful name it is. Nothing can stand against. What a powerful name it is, the name of Jesus. What a powerful name it is.
you so much for joining us. We hope you have a great Sunday, and we hope to see you this evening at our first Sunday worship service. What a powerful name it is. Jesus Christ, my King. What a powerful name it is. Nothing can stand against. What a powerful name it is. The name of Jesus. What a powerful name it is. The name.